hierdie Sondag op Kwela. Ons kuier by die Koeglenbergse huis en WP Tempel. Martie Swanepoel vertel hoe sy met natuurlike lappe begin woeker en sukses behaal het. Ek klop aan vir 'n lekker kuier by Rika Sennett. Nigel Hopkins gee ons 'n kykie in die lewe van 'n kunstvleenier. En dan kom gesels Morney Bason op die bank oor sy 72 dae lange oefenfietsrit. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.